Trump het dan ook aangekondig dat hy vlugtelingstatus aan alle Afrikaners sal bied. Nou daar wil ek baie pertinent dit hard en duidelik stel. Ek is 'n kind van Afrika. Ek wil nie Amerika toe gaan nie. Maar ek sê baie dankie, Donald Trump, vir die fokus wat jy op Suid-Afrika geplaas het en wat nou die oë van die hele wêreld op Suid-Afrika plaas. Die swak en wanbestuur van die ANC-regering en nou ook die regering van nasionale eenheid oor die afgelope 30 jaar en die laaste jaar hier by ons, is dit dan nou vir my duidelik dat hierdie mooi prentjie wat voorgehou is oor Suid-Afrika nou soos mis voor die son aan die verdwyn is.